tema is jou hart gesond? Kom ons bid eers saam. Ons liewe Hemelse Vader, ons sê baie dankie waar ons nou die einde van die dag kan kom en ons vra dat U saam met ons sal wees. Mag U ons lei en bewaar en dankie vir alles wat Jesus vir ons deur die dag gedoen het. Dankie vir alles. Ons bid in Jesus naam alleen. Amen. Okay. Nou ons gaan uitlees Spreuke 4:23. En dit sê: bewaar jou hart meer as alles wat bewaar moet word. Want daaruit is die oorsprong van die lewe. Nou uit Nuwe Lewing Vertaling wat sê: bo alle wees besigtig met wat in jou hart aangaan. Wat jy dink bepaal alles wat jy doen. Ons leef in die wêreld waar baie mense hulle liggaam versorg, maar min aandag gee aan die toestand van die hart. Nie 'n fisiese hart alleen nie, maar die geestelike hart. Die trum van die denke, emosie, begeerte en keuse. Die Bybel sê dat die oorsprong van die lewe uit die hart voorkom. Met ander woorde, wat sê, soos jou hart is, so sal jou lewe wees. Wat jy daagliks deur jou oë en ore toelaat, vorm uiteindelik jou denke. Gedagtes word woorde. Woorde word dade. Dade vorm die karakter. En die karakter bepaal jou bestemming. Bestemming beteken karakter bepaal nie net wat jy doen nie, maar ook wie jy word en wat jou uiteindelik doel sal wees. Ek lees weer: jou gedagte word woorde. Nou, woorde word dade, doen. En jou doen vorm die karakter. En my karakter is dit karakter bepaal wat jou doel is. Daarom waarsku God ons om ons harte sorgvuldig te bewaar. Wanneer 'n hart met God se woord, geloof en vrede gevul is, bring dit innerlike rustigheid, hoop en geestelike krag voor. Selfs in 'n moeilike tye. Maar wanneer die bitterheid, vrede, sonde, jaloesie of bekommernis wortel skiet, beteken begin dit dadig die vreugde en vrede van die siel versteur. Baie mense probeer uiteindelik die probleem oplos, terwyl die werklike stryd
diep binne in die hart lê. Die wêreld werk elke dag om ons harte te vul met onsekerheid, versoeking en afleiding. Daarom kan ons nie passief leef nie. Die onbewaakte hart, nie oppas nie. Hart raak maklik 'n speelgrond vir die vyand. Duiwel kan inkom as jy in jou hart oppas. Nou, ons bewaak ons harte deur tye in God se teenwoordigheid deur te bring, deur sy woord te lees, deur gebed en deur weg te bly van dinge wat ons nader aan die wêreld trek as aan Christen. Dit beteken ek moet versigtig met ons hart, moet versigtig wees, om oppas, nie twyfel op versoeking of lei na sonde. Nou, ons moet op die woord Bybel lees, ons moet elke dag bid en as sien, bly versoek my nie. En ons moet versigtig wees, ons moenie na die wêreld dinge doen nie. Vra jouself vandag nou eerlik af. Wat leef in my hart? In jou hart. Wat voel my denke wanneer ek alleen is? Want uiteindelik beweeg 'n mens se lewe in 'n rigting, daar of daar in jou hart. Kom ons bid saam. Vader, ondersoek my hart vandag. Wys my dinge wat nie rein voor U is nie. Help my om my denke te bekwam en my hart met U woord te vul. Bewaar my bitterheid, vrees en sonde. Laat U vrede en U waarheid in my lewe wees, sodat my lewe 'n getuienis tot U eer kan wees. In Jesus naam alleen. Amen.